Goeiedag, welkom by nog 'n Love Coaching video met my, Anthony. Vandag gaan ek saam met jou gesels oor: word jy dalk onderskat? Nou, baie kere kan mense jou onderskat deur die manier hoe hulle na jou kyk, die manier hoe jy praat en die manier hoe jy aantrek. Dan maak hulle hulle eie opsommings as gevolg van die manier hoe hulle dink jy is, wat nie so is nie, want jy's 'n unieke mens, jy's 'n mens op jou eie. Jy ken jouself beter as wat ander vir jou ken. So die ervaring wat jy al opgedoen het in jou lewe al is baie goed en dit bou vir jou as 'n persoon. So daarom die vaardighede wat jy uitleef, kan jy regtig wel gebruik om vir jou erns te bring in die lewe in. Alhoewel baie mense, voordat jy jou vaardighede uitoefen, kan hulle dalk net vir jou onderskat of jou net minag. Maar weet jy wat moet jy doen? Leef voort en kyk weg van dinge af wat vir jou wil breek. Jy bou net vorentoe met jou lewe. Dit is wat jy moet doen. So op die ou end sal jy besef dat dit wat jy graag wil bereik in die lewe, dit wat jy graag wil doen met jouself, met jou lewe, met alles wat jy is, sal 'n realiteit word in jou lewe, solank jy net nie in die struik val dat jy jouself moet onderskat nie. So daarvoor moet jy voortleef. Jy moet vir jouself sê, ek kan, ek sal en ek gaan. Dit is wat jy telke male vir jouself moet sê en oor jou lewe moet proklameer. Dit is wat jy moet doen. So staan sterk en weet dat jy kan dit doen. En as jy dalk werkloos is, wil ek vir jou sê, stuur nog steeds jou CV's na werksplekke toe. Dit sal op 'n tyd, op die regte tyd, op mense se oë val wat dalk net vir jou sal aanstel. Laat dit goed gaan, tot 'n volgende keer.